As iemand nou nooit van Jesus gehoor het nie, en hier sterf hy, gaan hy hemel toe of hel toe. Dit skiet nou op my hart op, en op my kop op, wat ek nie eers hier neergeskryf het nie. Dat tot Petrus en Paulus hulle, het die evangelie nooit afgewater nie, maar die reëls en regulasies daar rondom, verlig vir party mense. Hulle het by die heidene gesê, toe sê hulle, moet net nie dat hulle offerkos eet nie, en oreer nie, en nog een of twee goed genoem. Toe sê hulle die andere so raak. Laat ons net eers die mense by die Here kry. So daar is 'n mate, as jy by 'n nuwe groep kom, en hulle drink hulle stamwyn, en ek moet nog hulle taal leer, gaan ek nie met hulle wyn wys nie. Moenie die wyn drink. Jy los sy wyn, hulle rook sulke lang pype daar in die bos, wat jy nooit ontmoet, jy bly stil. Wanneer jy in Suid-Afrika is, en jy is by mense met klomp maskers op hulle gezichte in die kerk, en jy sê evangelis, dan sê jy, hou op hoer, hou op rook, hou op drink. As jy by die sendingveld is, dan sit jy so by om in die pyp, en jy sê net, lief vir jou, verstaan? Maar pas op, by betu liefde beteken ander goed by hulle. Dan los jy die sonde uit. Jy verkondig die Seun van God. Hier by ons, ken ons Jesus, ons moet 'n slag heilig lewe. Dis die verskil. Julle sal my hoor as ek daar in Noord-Korea in daai plek is. Ek praat eers oor sigarette. Ek praat eers oor drankie. My preke sal jy sê, maar hoe klink jou preke dan nou? Dis heel anders. Ek vertel net van hierdie Seun van God en van sy kosbare liefde. Dis wat ek vertel. Ok, nou, mense uit Afrika is ons dik geëet aan. Nou, kom ons lees 'n bietjie, as iemand nou nooit van Jesus gehoor het nie, en hier sterf hy, gaan hy hemel toe of hel toe. Kom ons praat eers oor kindertjies. 'N kind word doodgebore, of 'n miskraam, jammer ek moet oor die goed praat, of die kind is 2 jaar oud of 5 jaar oud. Sulke kindertjies gaan reguit hemel toe. Reguit. Ek weet, hier was al sendelinge wat 'n ander iets sê. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Sulke mense gaan reguit hemel toe. Hy kindjie kon nog nooit. Wil jy vir my sê, barmhartige en 'n genadige God gaan om met die ouers, hindoes is en moslims is, daar die kindjie in die hel laat brand in pyn? Nooit. Never. God is die spuitvoelie en God is die ongenaakbaar nie. So hy sal het nooit doen nie. Ok, Romeine 2 vers 14 tot 16. Ons lees gou wat staan nie. Want wanneer die heidene, wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self een wet, al het hulle geen wet nie. Omdat hulle toon, dat die werk van die wet in hulle harte geskryf staan, terwyl hulle gewete saam getuienis gee, en die gedagtes mekaar onderling beskuldig, of ook verontskuldig. Wat hierdie twee verse sê, daai heidene wat nooit van Jesus gehoor het nie, as in sy hart is 'n wet geteken, as hy verkrag, dan gaan hy geoordeel word, en dan gaan hy in die hel beland. As hy 'n mooi lewe lei daar, gaan hy in die hemel uitkom. Hoor nou baie mooi, ons praat van onbereikte groepe. As ons praat van ons, dan geld Johannes 3 vers 3. As jy nie weergebore is, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Klaar en verby. As jy by 'n onbereikte groep kom, wat nog nooit van God gehoor het nie, jou sal baie weer sê, maar hoor gou, ons moet hulle net nie gaan vertel nie. Dan gaan hulle ons na hemel toe. Luister mooi vir my. Jesus het die opdrag gegee. Daar moet ons gaan vertel. Okay. Maar hy sê op 'n ander plek in die Bybel, vir party sal eendag spyt wees hulle die evangelie gehoor. Want hulle gaan 'n groter oordeel ondergaan. Want hulle weet die waarheid. Mense, oggend weer toe ek aan Shelton dink, 4 of 5 keer het ek hom hier toegelaat, en hardloop hy se kop om baie dinge. Moet ek toemaak hierdie drak, hierdie kant, moet ek hierdie kant, en sien ek weer die suksesse,
En kyk ek hierdie kant, sale drak edikie uitgekom het en geleer het vir sendeling, as ek dit toegehad het. Jy weet, jylle sal nog sien in jylle bediening, jy het baie, jy kan 50 jaar in bediening wees, dan hardloop jou kop. Dan denk jy nou die staan hier die ou voor jou, hy is amper dood. Dan vat jy hom maar weer, gratis, jy doen moeite, en dan doen so iemand dit weer. Dan denk jy, is dit die moeite werd? Maar hoor gou mooi, is die moeite werd vir die een wat sukses? Al het ons vir school of fire, is 1300 denk ek nou deur, en 2 gaan werk vir God, dan is dit die moeite werd. Dit is harde arbeid, maar dit is die moeite werd. Tussenin, tot sendelinge wat jy laat kom met jou oor bid. Gisteraand, ons bid vir 'n sendeling, wys dit nie, gisteraand bid ek met 8 mense wat nie hier was, wys dit weer nie. So ek weet nie, baie keer kan God, nie om die sendeling verkeerd te sê, God wil die sendeling in 'n ander rigting stuur. So ons kyk wat die Here doen. Ok, hoor en bly by die Here. Kan er een ongeredde wat door, nie ongeredde nie, een heiden, iemand wat nog nooit van Jesus gehoord, die hemel toe gaan. God is een genadige God. God sal nooit mense wat nog nooit een kans gehad het, die in die hel gooi. Hoe gooi jy iemand in die hel, wat nog nooit van jou gehoord het? God sal nie dit doen nie. Ek laat my dit vertel nie. Dit alleen, in my gees, strook het net, dit sal nie gebeur. Ja, ons hoor dees daar baie, dat God verskyn aan moslims en aan hierdie inboorlinge. En ek het te vermoede, dat baie van hierdie inboorlinge voor hulle sterf, kry hulle drome, en kry hulle kans by Jesus Christus. Wat daar gebeur, weet ons alles hier. Dis hoe kom ek sê, is controversiële goed wat ons oor praat, moet nie in een huis ingaan, in een struierij aansit nie, moet nie godsdienst maak van dit nie, moet nie as die verskil van die ander ou, as julle strui, was een kar in die Bybel, of was daar die kar nie, nou wil julle uit mekaar uit in een nieuwe kerk stig nie. Een dag was daar een Afrikaner, een wit Afrikaner, man, een wit, spierwit Afrikaner. Hy het velskoene gedra en kakie kleer, en ek spot nou nie met niemand, he. Ek is mos ook from Africa, Afrikaner. En hy het in die see geval van die boot af, en hy het uitgespoel op 'n eiland waaraan niemand bly nie. Na 40 jaar toe spoor hulle hom op. Toe staan sy huisie daar en 3 sulke gebouwtjies met kruisies op. Wat soos kerke lyk. Met blare en goed gemaakt. En hulle sê van, wat is daai? Nee, dis my huis. He. Hulle sê, daai? Nee, daai was my kerk en daai was my ander kerk. Hy is alleen op die eiland toe tel 3 kerke. Dit is hoe ons is. Daai kerk moet my net skeef kyk, loop ek na die ander kerk toe. Gaan kyk maar sulke mense, of hulle vrede in hulle lewe het, hierdie wat, hulle is vol van hulle self, hierdie wat elke 3 maande aan die kerk het, gaan kyk hulle, vol van hulle self. Ek sê nie, as die kerk verkeerd is, en jy pas nie aan nie, daarom moet nie eens aansluit nie, gaan besoek 5 of 6 kerke, sê dit vir jou mense in berading, tot jy tevrede is, waar wil jy join? Alle kerke het foutjies, hy moet net die oordeelsfout hê nie, en dan gaan join jy daar. Maar hierdie mense wat aansluit, en as sommige eerste dag drank jy thee by die pastoor, kan jy lekker 2 weke vertel hoe oulik is die pastoor, na 6 maande is hy in 'n ander kerk. Julle ken sulke mense. Die mense is vol van hulself. Vol van hulself. Ok, ons gaan 'n bietjie aan. Hy sê daar in Romeine, jy raak vir jouself 'n wet. Nou, ons is nie onder die wet nie, ons wat by Christus is, is nie onder die wet nie. Daai mense raak vir hulle self 'n wet. Hulle weet, hulle kinders moet 6 uur die oggend opstaan. Hulle byvoorbeeld die horlosie sien, maar as die son daar oorskyn, dan moet die kind opwees. 'N kind wat later as dit slaap, kry pak. Hulle het ook hulle wette. As hulle moet gaan varke skiet met die pyl en bo in die ding, en die kind wat lê en slaap onder die boom, terwyl hulle het moet doen, oortree. So hulle het ook hulle wette. En die kind wat vir sy pa klap, daar in die bos, opwees, die kind gaan nie hemel toe nie, want hy het sy eie wet geraak. Julle hoor wat ek van praat. Pas op vir hierdie goed, moet nie hierdie goed gaan aanhuts in huise nie. Weer sê ek, hoekom behandel ons hierdie goed? Hierdie een specifiek, jy kom in die sendingveld, en jy lei inboorlinge na God toe. En hulle sê, so my opa, oma is hel toe.
My oupa grootjies is helte. En hulle het nooit van Jesus gehoor. Dan kan jy vir hulle Romeine 2 aanhaal en sê, hulle het een wet gehad vir hulle. Hulle was hulle eie wet. So jy kan hulle vertroos daardeur. Daarom is het belangrijk om dat te weet. Ons hoef jy eindelijk daar oor te worry nie. Baie worry nie daar oor, want hulle gaan nie na die mense toe nie. As ek my sin kan kry, wil ek net sendelinge oplei wat na die derde deel van die wereld gaan, waar nog nooit gehoor het van Jesus nie. Waar ons met kanoes ry. Ons hoef jy eerst brandstof te heen, net die vliegtuigkaartjie tot daar. Daarnaast het kanoe. En ons eet blare. Is een baie goedkoper sendeling. As hier is wat in New York moet sit, en voorbij Las Vegas stap, en weer een milkshake drink van so, nee man, daar is het lekker, hulle druk jou bykie blare vir jou uit, met 3 jeningbuie stikken, en jy drink, en daar is jy reg. Nee, my begeerte, ek vraag die Here elke week, Here, laat ons hele instantie so draai, dat ons net mense, al het ek 4 mense een jaar hier, en hulle gaan sing toe, as ek tevrede, dat ek tevrede, ek soek mense wat wil sing toe gaan, maar jy moet weet, jy kry nie een retourkaartje nie. Ek kan vir jou boek sound toe, sê te sê, jy kom terug nie. So, ek pleit by julle, as God julle roep, nie net vir die, dit gaan nie makkelijk wees, dit is muskiete. As jy denk, dit is nou warm in muskiete, school of fire, dan gaan jy muskiete hê. Jou goed gaan opraak, want daar is hier een shoprite. Maar ek roep mense uit daar, ook oor die televisie, asseblief, ons soek mense wat sal gaan, ons het al kontakte, ons het, dis baie moeilik, maar ons het goed hoe ons kan dit doen, so asseblief, jy kom by mense wat nog nooit een boksie vierhoekies gesien het, so jy moet om dag 1 leer een boksie vierhoekies, hy ken jou nie, hy vat aan jou die hartlippe eers weg, en dan moet jy op die ouwe en te Bybel in sy taal hê, dis a challenge, en dis net God wat dit kan doen, ok, ons sluit af met hierdie een, God is die spijtvol nie. So hy sal nie net mense in die hel gooi, wat nie van hom gehoor het.